Goeiedag en welkom weer hierso by ons Oordenking tyd saam hier by Ritmia gemeente. Ons is bly jy is hierso vandag in die middel van die week en ons glo en vertrou dat jy ook vandag 'n geseënde dag sal hê. Ons is bly jy is hierso. Ons praat bietjie oor bewoon en bewerk al die hele week en ons praat oor ons verantwoordelikheid teenoor die skepping, teenoor die wêreld, teenoor ons gemeenskap ook. En daar is dit Sondag wat verby is met ons gepreek, die boodskap gedeel en jy is gerus. Jy is welkom om asseblief dit ook te gaan kyk as jy 'n voller preek en boodskap rondom hierdie wil hê, maar ons gaan vandag verder en ons gesels spesifiek oor hierdie onderwerp en ons praat vandag spesifiek oor om in 'n dorp of 'n stad te bly. Nou, interessante vraag vandag miskien vir ons is, voel jy thuis in jou buurt, in jou dorp of jou stad? Voel jy thuis hier in jou land? Nou, ek weet, dit is baie keer 'n moeilike vraag om te antwoord en ek dink vooral hierso in Suid-Afrika. Ek meen, hoeveel mense daar buite sê, ja, Suid-Afrika is hierdie verskriklike land en daar is soveel slegte dinge deel van hierdie land en baie mense sal sê, weet, daar is beter lande daar ander kant en moet jy immigreer, moet jy nie immigreer nie. Dis moeilike vrae, dis moeilike gesprekke wat deel is van ons wêreld. En ek dink baie mense sal sê, dalk voel jy nie thuis nie, want dalk van die misdaad, dalk van hierdie goeters, maar julle, ons het 'n verantwoordelikheid nogtans. Ek glo die Here het ons geplaas op 'n sekere spasie vir 'n sekere tyd en met dit is daar verantwoordelikheid. En ons almal ken die vers van Jeremia 29:11 wat sê, ek weet wat ek vir julle beplan, sê die Here, voorspoed en nie teespoed nie. En ek vir julle toekoms gee, 'n verwagting. En dis mooi en soveel mense print hierdie en ry met hierdie rond, maar as jy bietjie vroeër in die hoofstuk lees, sal jy sien deel van hierdie is daar ook 'n verantwoordelikheid wat die Here vir die volk gegee het, vir mense gegee het. En in ons mis soms hierdie en die Here het hierdie gesê vanaf vers 4. Hy sê so sê ek, die Here die Almagtige, die God van Israel, vir al die ballinge wat ek uit Jerusalem in ballingskap na Babel toe weggevoer het, bou vir julle huise en bewoon dit. Lê tuine aan en eet die opbrengs daarvan. Trou en bring kinders in die wêreld en laat hulle trou en die kinders in die wêreld bring. Julle moet daar in Babel baie word, nie min nie. Bevorder die belange van die stad waarin ek julle ballingskap gevoer het, bid tot my vir daardie stad, want sy belange is ook julle belange. Nou ek is mal oor hierdie, want hierso sien ons God se volk in 'n vreemde land, vreemde kultuur, vreemde nasie en dalk voel jy so in Suid-Afrika tans of dalk kyk jy oor see iewers en jy voel so in en deel van hierdie sien ons die Here gee daai verantwoordelikheid wees, soos ons al heelweek gestel het oor ek en jy die verantwoordelikheid om te bewoon en te bewerk. En God droom, julle, ek kan nie vir julle sê, God droom so oor my en jou lewe, en ook oor ons dorp, oor ons stad, oor ons gemeenskap rondom ons, en hy wil sien dat het floreer en goed is. Hy wil sien dat het groei, en God nooi jou uit om te sê, word deel van hierdie droom. En baie keer, weet, ons hou van om die een kant te staan, en altyd, weet, te kritiseer, en te sê hoe sleg dit is, en daai is, ensovoorts, maar jy moet weet vandag, God droom oor jou, en God droom oor jou dorp, God droom oor jou buurt waarin jy bly, God droom oor jou buurman, hy droom oor elke mens en elke stad en elke dorp. En in 'n deel van dit nooi God ons en sê, maar ek wil hê jy moet saam my droom, ek wil hê jy moet saam deel wees van dit en ook 'n verskil begin maak daar waar jy is. Jesus het gereeld gepraat met ons oor naaste liefde, en jou naaste is jou bure, jou buurt, en dalk moet jy jouself vra, Here, weet, wat is my naaste? En dalk moet jy vir die Here vra om jou te wys wie is jou naaste, en dalk moet jy daar net begin, om hulle lief te hê op 'n sekere manier. God het jou geroep om lig en sout te wees, om 'n verskil te wees daar waar jy is. En ek glo dis ons verantwoordelikheid om dit te doen, om daai lig of daai sout, daai geur, daai smaak, daai iets anders te wees daar, waar almal anders die wang draai, waar almal anders weggaan, dalk roep God jou juis om die verskil te wees. Dalk moet jy eerste vir die buurman gaan hallo sê en met hulle bevriend raak of net groet of vriendelik wees en liefde gee, ook al dit mag sê, kan jy 'n verskil begin maak daar waar jy is. En God droom dat ons in gesonde, lekker gemeenskap bly, gemeenskappe bly waar buurte mense mekaar groet, mense mekaar help, mense mekaar lief hê. Dis wat God droom vir die wêreld en vir mense, vir ons buurt. Shane Claiborne het die volgende gesê, hy het gesê, we can tell the world that there is life after death, but the world really seems to be wondering if there is life before death. En ek wonder regtig, mense kyk baie keer na buite en sê, is daar hoop, is daar verskil, is daar regtig 'n God? Ek en jy kan daai draers van hoop wees.
ek en jy kan daai verskil maak waar ons gaan, maar dit begin dalk by jou vandag. Begin dalk om vir jou om net te vra, wie is my naaste en waar kan ek hulle begin lief hê en hoe kan ek hulle begin lief hê? Mag jy die opdrag vandag opneem, mag jy begin opstaan en sê, ek wil 'n verskil maak. En ek sê vir jou, die Here gaan in en deur jou lewe kan werk om 'n verskil te maak daar waar jy is. Kom ons vat nou ook hierdie tyd en bid en vra die Here ons sal help en lei om in die regte plekke 'n verskil te maak. Kom ons bid saam. Here, dankie vir hierdie boodskap ook vandag, dat ons kan weet, Here, dat dit is u droom, dat daar gesonde gemeenskappe is, buurte is, omgewings is, stede is. En Here, baie keer kyk ons en sê, ja, maar dis onmoontlik. Dis onmoontlik hier in Suid-Afrika, is onmoontlik in hierdie land, met al hierdie korrupsie en haatspraak. Maar ek bid, Here, mag ons nie net vaskyk in dit nie. Mag ons weet, Here, dat dit wat vir die mens onmoontlik lyk, is moontlik vir u. So ek bid, mag u vir ons wys, wie is ons naaste, wie is ons bure, wie is die mense by wie ons moet begin lief hê en 'n verskil maak. En ek bid, mag u ons help, Heilige Gees, om gehoorsaam op te tree vir die roepstem. En mag u in en deur ons lewens 'n verskil begin maak in die gemeenskappe rondom ons. En mag ons sien hoe u al die eer en al die glorie ook kry vir dit. Ons loof en ons prys en dankie dat u saam met ons stap in hierdie proses. Ons kom bid dit en vra dit vandag, nie omdat ons dit verdien nie, ons bid dit in die naam van Jesus. Amen. Dankie dat jy hier was vandag. Geniet jou dag verder. Sien jou môre weer.